Goeiedag dames en heren, mijn naam is Sylvester Coetzee en ik is van die welbekende programma called Time to Talk. Ik wil het trotse borg ook aan die bekendstellen Kanako Sport. En ik wil toch van die mannen aanrijden, mijn linkerkant en mijn rechterkant. Kanako Sport is een borg van Time to Talk. Maar ik is hier om horken te praten. Meneer, kapitein, sê vir ons voor ik kom bij die voorzitter. Wie is u, van waar is u? Diezelfde wil ik verlangen van u en dan ga ik voor u een paar vragen vragen. Ik is Kleed van Oppel, ik is van Alexander Baai. Oké, ik is Justin Jeso en ik is ook van Alexander Baai Cricket Club. Meneer de voorzitter, kan ik voor u vragen, man. Ik zie achter mij is lieflijke cricket wat gespeeld wordt. Wie speel hier en wat gaan hier in de achtergrond doen? Op dit oomblik het ons vir ouetjie tuisspan teen over 25 Warriors. So dis 'n nie gevormde span wat uitstaande uit die spelers van reg onder was. Baie goed. En kapitein Ile het al gespeeld. Hoe het jullie gekomen tot, want ik het verstaan, hier is ook een type van een Pro 20. Geef jullie kijk eens een idee, hoe het jullie gekomen tot hier? Ons het met de taxi die Alexander Baai uitgekomen, om my kliënte gekom, geniet hier in Oudtshoorn. Nee, meer vormend in termen van jullie speel, is dit die begin van die seizoen? Ja, dit is ons het 2 weke terug begin met oefening en dis 'n nuwe span wat ons gaan begin bou het. So dis om ons gevoel het ons wil hierdie tyd kom verteenwoordig dat ons kan confidence opbou en weer begin. Ja, Meneer de voorzitter, die kan aanvallen. ja, Alexander Baai Cricket Club was so 6-7 jaar dormant gegaan. Dit is nou ons eerste wedstryd terug na daai tydperk. So ons kom maar teen die Weskus vandaan en ons het nou gedink kom ons kry 'n span reg. Ons weet die seisoen is nou besig om na einde toe te loop terwyl ons plek waar vir rugby is. Maar ons eindig op 'n hoë noot. So vandag was nou ons eerste keer terug. Meneer de voorzitter, ik wil u vragen, ik ga niet meer vragen, wat heeft die club dormant gemaakt, want dat is interne zaken. Wat denkt u, die jeugd en die wat graag wil en moet betrokken raken? Wat is die aansporing, uw woorden van hulle om die club te komen joinen? Dus wat ik zeg, baie exciting op die oomblik, maar op die stadium van die geveg was geweest. Baie van ons is in Alexander Baai as gevolg van werk. Baie van ons is betrokken bij die myn en dis ons brood en water. So, dit raakt depressed, dit raakt moeilijk, jy soek iets om naweke te doen. So dieselfde met die skole, daai kant, daar is nie veel op die oomblik is daar net sokker daai kant. So die aanmoediging is altyd om 'n alternatief te kry. Alexander Baai was een van die mooi, skoon grondorpe van die Noordkap om dit so te kan sê. Dinge het op die oomblik bietjie agteruit geloop, maar ons is besig om die gemoed op te tel. Ons wil hê ons moet die sport ook optel op dieselfde fase. So ons nooi almal, oud en jonk, man of vrou, raak betrokke. Ons kan 'n posisie vir jou. Kapitein, laatste van jou kant, enige shout-out wat jy wil sê, enigiets wat jy wil sê, ter motivering, veral op die jeugd. Come and enjoy the game of cricket with Alexander Baai Cricket Club. I thank you very much. Kom ons sluit met Engels af. I thank you. Dankie.